is niks. Ons hoofie is daar deur te gegaan het nie, as hulle nie die man daar binnen moes gehoor het nie. Hy was mos nie in verroof en sulke ding nie. Hy was in vermoord, hy was in verkrachting. En hulle laat 'n man nog soos daai buitekant. En nou moet ons as tekspeiers moet nou betaal vir hom om daar binnen te bly. As dit regverdig, Mr. President, is dit regverdig.